Asai hartelike goeie aand hier van my kant af. Staan jy in die woord en ek wil julle verwelkom hier by die aanlyn kerk by ons lewendige uitsending Woensdagaand 06:30 op die aanlyn kerkgroep op Facebook en dan deel ons ook die audio op WhatsApp. So ek wil u verwelkom en uh, ons bediening is geloof in die woord bediening. Ons het 'n Bybelskool, ons het kinderbediening, ons het jeugbediening, ons het woord en gebed. Ons het al hierdie mooi dinge. Uh, wat die Here uh, op ons pad gebring het wat op ons hart gelê het en wat ons uitsorteer in hierdie bediening. So ek wil elkeen verwelkom wat vanaand direk ingeskakel is. Ha, ja, klim almal nou so mooi op die lig. Andy het my gesê hy kan nie wag nie. So ek hoop hy skakel in. Partykeer as mense inskakel, dan sien ons hulle nie. Ek weet nie hoekom nie. Maar nou ja, Annietemin, prys die naam van die Here iewat nie direk kan inskakel nie asseblief kry daai WhatsApp audio. Ehm um, stuur jou naam en jou nommer vir ons en ons plaas jou op die lys en so kan jy ook deel hê aan die bediening. Prys die naam van die Here. Nou vanmiddag gaan ek oor 'n baie interessante onderwerp praat en uh, ek dink is iets wat na aan ons almal se hart is en dit gaan oor musiek, lofsange, sange, hoe jy dit ook al woord maar spesifiek musiek. Maar voor ek dag in begin, wil ek net vir eers die Here baie dankie sê vir hierdie pragtige hemp wat hy vir my gegee het. Jy sal nie glo nie. Vandag in my is hy afgelewer in my huis. 'n Persoon het ingestap en gesê, "My man het hierdie hemp vir jou gekoop, haar al die pad van die Kaap af." Prys die Here. Nou ek loof die Here vir hierdie hemp en dis nogal 'n fancy hemp, hoor. Dis sommer net 'n hemp, né? Zo hoor al Feesie Brandt het ek hier so aan net so. Ek voel nou vanaand heel spikkerig. Hier's so op die lig met my nuwe splinter nuwe hemp. Prys die naam van die Here. Nou voor ek aangaan met die bediening of die gedagte wat ek met u wil deel, wil ek net vir 'n nette gebed doen en so kan na die Here vra om ons ook te help en ons te lei en insig en wysheid te gee sodat hierdie boodskap ook sy naam kan verheerlik. Hemelse Vader, Ek wil vir julle baie dankie sê dat ons as gemeente as liggaam van Christus, Here, hulle wat ons ken, hulle wat ons nie ken nie, elkeen wat vanaand lewendig ingeskakel is, wat in die, na die opname is, na die tyd luister op WhatsApp, wil ek voorbid Vader dat U werklik waar die boodskap wat U op my hart gelê het om dit die volk van U te deel. Here help my sodat hulle elke een dit kan verstaan en kan begryp. Vader, dat ons hierre fondasie kan regkom dat ons 'n gesonde perspektief rondom u woord kan hê. Dit sluit ook musiek in. Vader, ek weet musiek is 'n groot saak wat Here baie worstel hieroor in. Vader, baie het hulle eie idees hieroor en daar's al soveel baie gepraat en gepreek hier oor. En vanaand hier het ek op my hart gelê om ook so 'n bietjie met die volk, met die mensdom te praat oor die kwessie van musiek. Christelike musiek in ons lewe, Vader. En ek wil vra dat U my sal help dat die boodskap werklik waar sal uitgaan, dat dit ons almal kan losmaak en bevry en oorwinning gee en dat U in die proses verheerlik sal word. Ek dank U hiervoor, Vader, in Jesus se magtige naam. Amen. Daar's hy reg genoeg saaklik vanaand bedien. En ehm as dit die wil van die Here is, dan kan ons weer afsluit met gebed. Nou heel eerste musiek. Ek wil 'n bietjie praat oor musiek. Nou ek ek weet en ek dink ons elkeen kan besef musiek het 'n geweldige invloed in ons samelewing. Nie net in ons as kinders van die Here se lewe nie, maar in die wêreld. Ek meen, hoeveel keer sien jy 'n sekere klein jongkerties, hy kan skaars twee woorde sê dan dan dans hy op musiek of hy ritmies sê die woorde neer die woorde agterna. So musiek is 'n geweldige, belangrike deel van jou menswees, van ons samelewing, van die menslike geslag. Nou ons lees selfs in die Bybel van musiek en sang en lofprysinge en hierdie tipe van ding ook in die hemele. Ja. Nou as kind van die Here, hoe moet ons dit op aarde verstaan, verwoord, ken? Hoe moet ons dit toepas? Hoe belangrik is dit vir ons? Nou ehm um, ek is seker dat u wat na my luister het al baie mooi en goeie leringe oor musiek uh en lofsange en alna gekyk en geluister. Dalk het baie dinge vir u sin gemaak, baie dalk het baie dinge nie vir u sin gemaak nie, maar nietemin daar word baie bedien gepraat en geleer rondom musiek. Nou tog dink ek persoonlik daar is 'n deel van musiek, daar is 'n kant van musiek wat baie onbekend is. En nou vanaand wil ek met julle daar oor praat. Ek gaan so 'n bietjie hier en daar oor die algemeen praat en ek gaan nie in detail ingaan oor baie dinge nie, maar hierdie een aspek gaan ek so 'n bietjie met julle in detail behandel. Nou ehm um, voordat ek aangaan, wil ek net vir julle sê, uh die krag van musiek is geweldig want musiek Kan jou gemoedstoestand bepaal of verander. Kom ons sê jy's nie 'n neerslagtag en jy luister hierdie opgeruimde en opgewekte liedjie, dan voel jy sommer naderhand beter as dit nie so nie. Nou terwyl ek so gebid het vir die dienste, dink ek, Here, maar ons het dit nou al baie gehad. Uhm dan luister ek en hoor jy die buur het byvoorbeeld 'n partytjie of selfs toe ons in die wêreld was, ons was daar Dan op 'n sekere stadium is daai drongverdriet inkom. Dan is daar 'n sekere tipe musiek wat gespeel word en nou dis gewoonlik hierdie Jim Reeves, Elvis Presley, Trane Trekkers, nê. Nee. Nou moet jy weer die drongverdriet is nou hoë gety en nie lank nie, woeps, as al die musiek af en die partytjie is ook verby. Nou ja, ook ehm um, kan ek vir u sê en dit weet ek vir 'n feit. As jy kyk byvoorbeeld na 'n uh, uh, winkel, 'n uh, supermark waar jy gaan kos koop, in die oggende speel hulle rustiger tipe musiek. En hulle doen alles met 'n spesifieke doel. Dan net hierdie goeie as 'n ou die eienaar trek nie net daar 'n uh, klomp liedjies van die internet af en speel dit in sy winkel nie. En selfs ook as hulle Deerstas het mos 'n gewilde ding om in kettingwinkels is hulle 'n spesifieke radiostasie te hê. Nou in die oggende speel hulle rustige musiek dat jy vir al die mense in die oggende dat hulle deur die winkel kan loop en kan besigtig en kyk en so aan. Dit is 'n voor toemaaktyd, né? Dan speel hulle daai musiek wat jou aanjaag. In ander woorde, dit het jou emosies op. Jy moet nou klop shop, jy moet klaarmaak, die winkel gaan toemaak, jy moet huis toe gaan. So musiek kan jou gemoed geweldig beïnvloed. Al is dit bewuslik of onbewuslik. Nou 'n ander ding van musiek ook en dit gaan nie net oor musiek nie, dit is meer 'n wat hulle noem 'n chanting. Ehm um, jy kry dit ook in 'n in 'n tyd van oorlog. Nou een van die bekendste ehm um, chantings, jy kan seker nie ek het hierdie woord gehad voor ek gepreek het, nou het ek nie meer die Afrikaanse woord nie. Dit mos nou hierdie Nieu-Zeelanders as hulle gaan rugby speel nê, nou, hierdie haka. Ek onthou ek was so 'n klein seentjie en nou, ek kykie nou die rugby game. Nou kom die klomp swart uh, uh uh um span uit Nieuw-Seeland. Hulle het mos hierdie swart klere. Hulle hulle staan mos ookemies bekend as hierdie swart mense. En as gevolg van hulle klere, né? En da's uh, da's speel hulle nou hierdie haka en hulle gaan te kere om die ander mense nou bang te maak. Dis so 'n kreet. Ha, sê ek nou, daar het ek die woord. Dis 'n oorlogskreet want jy kry mos hierdie oorlogskrete ook. Nou, ek wil gou vir julle 'n storie vertel. Toe my seun, toe ons op 'n betowering gebly het, het my seun ehm um, fotografie gedoen en hy het onder andere by die een skool in Pretoria het hy die geleentheid gehad om hulle skoolfoto's te doen en dan ook natuurlik by al hulle geleenthede wat hulle het. Ehm um, het hy as fotograaf opgetree. Hy het so foute booth gaan, ra foto's geneem, uitgeprint en vir die mense gegee. Nou so 'n een aand het ons om kan help. Dit was 'n skoolse Valentyn of iets soos dit geweest. En ehm um, nou sit ons daar en is natuurlik nou nie ons kultuurmusiek nie, want ons eh uh, ook musiek is gebonde aan kultuur. Nou die die blanke Suid-Afrikaners het 'n sekere tipe musiek. Ehm um, die swart mense het 'n sekere tipe musiek, jou Kleerlinge, jou Indiërs. Ehm um, hier kry mos maar jou tradisionele tipe kultuurmusiek waar elke bevolkingsgroep hoe meer vir eerselweg. Daar nou was natuurlik 'n basiese swart skool gewees en hulle speel hulle musiek en alles en nou okay want jy daai musiek staan nie in elk geval nie aan nie, want dit is nie ons kultuur nie, nê. Ons het 'n ander tipe musiek waarvan ons hou. Ek praat nou so in gemiddel. En op 'n stadion te begin hulle 'n liedjie te speel, maar te dink ek, jog, dit is die goorste liedjie wat ek nou al heel aand moes gesit en deur luister het. En nou praat ek van dit so 3 jaar terug wat dit gebeur het. En die volgende oomblik, as dit asof daai massa kinders, selfs hulle wat daar buite rond gestaan het in die eh uh, kan maar sê die preetse kinders en hakies as ek dit so kan stel, dis asof hulle almal in een oomblik in daai saal inkom en in hy eenheid en hy liedjie begin sing. En Boeta sê vir my en vir my seun altans hy sê vir my ooh hier's moeilikheid. Ek sê wat gaan nou Jan? Hy sê hy ken hierdie liedjie wat hy daai tyd ook by Volkswag in gewerk en hy het baie met hulle musiek en so aan te doen gehad. En toe sê hy vir my dis 'n liedjie en in en in sy swart kollegas het hom gesê dis 'n liedjie wat hulle gebruik om mekaar mee op te saai, né? Dit is eintlik so 'n oorlogskreet wat hulle besig is om op te saai. Maar as jy die liedjie so in die buitekant hoor Dit ek kan vir jou sê, joe, ek kan nie dink dat enige iemand na die liedjie kan luister nie. En uh die volgende oomblik toets daai hele saal in een stemming as gevolg van daai een liedjie. En uh gelukkig op 'n stadium toe sien van die onderwysers wat hy aangaan en toe stop hulle die liedjie want toe sien hulle hier gaan moeilikheid kom. En um net om vir u te sê hoekom ek vir u dit vertel. Ek verstaan die Ek fik in die krag wat musiek wel op ons lewe het. Of dit nou Christelike musiek is en of dit wêreldse musiek is. Ehm um, selfs ek toe in die wêreld was as 'n jong man, ek het heavy metal geluister as 'n jong man op 'n stadion. Dan gaan ek in die nagklubs en en dan en musiek het my eintlik neerslagtig gemaak. Dan sit ek in my kar en luister ek eers so 'n paar heavy metal liedjies en dan voel ek beter, ek voel weer opgewek, ek voel soos hulle sê ek voel weer gecharged. Gaan ek gaan net terug in die klap en wat drank nie eers kon gedoen het nie, die musiek gedoen en dan was ek nou weer gecharge vir die aand vir 'n ruk. Nou kan ek weer aangaan en ek kan nou die nagklap geniet. So musiek het 'n geweldige groot invloed in ons samelewing. Nou ek wil vandag met jou praat oor die Bybelse beginsel van musiek. Hoe ek en jy musiek en uh, ook lofsinge, lofprysings ook moet verstaan. Nou ja, ek glo ook al in die Christelike kerk. Het jy al baie gehoor voor alles jy by leringe kom van musiek en sang binne in die Christelike kerk? Wat is die doel? Dan word die mens baie aangemoedig en baie keer van die platforms af ook. En dit is waarom veral in Pinksterkerke karismatiese kerke musiek heel eerste gespeel word want daar word gereken as jy nou sing en die Here kan loof en prys. Dan kan jy as jy nog nie eenslagtig in die kerk ingekom het, dan kan jy nou in hierdie oorwinning deurbreek met die musiek wat gespeel word. Natuurlik in meeste van die uh, charismaties pinkster tipe kerke is daar eers hierdie uh, uh, wat hulle noem lofprysinge wat jy eers dis hier vinnige liedjies wat jy vinnig moet sing en jy moet nou sing uit jou hart uit en jy kan daar op dans en spring en te kere gaan en dan die volgende oomblik dan begin dit meer gewyde liedere raak. Dis nou aan dit word nou aanbiddingsliedere genoem, né? So nou sit asof amper daar nou 'n landing kom en aanbiddingsliedjies word beskryf. Nou dan bid ons die Here en dan in die meeste gevalle vanuit aanbidding uit dan ehm um, begin die bediening van die woord ook daarna. Ek weet as hierdie letter van die reël in al die kerke nie, maar dit is min of meer hoe dit ook in kerke gestruktureer word om ook die gehoor in die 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 gehoor in die kerk ook se se gedagtes, sy emosies, sy, sy, sy innerlike ook vas te vang en te bring by die gedagte van die woord. Nou ja, ek wil vir u ehm eh uh, ehm uh, um, vra dat van oh, <laughs> ek sê ek wil net vir u vra. Het al dan gehoor in hierdie bedieninge van wat jy gewoonlik met liedere sing? om oorwinning te behaal word gewoonlik twee skrifte ook uitgelig. Dit is nou afgesien van die ander en dis wat ek sê, ek wil nie in detail gaan oor baie dinge nie, maar hierdie sekere dinge wat ek graag wil aanraak. Nou die twee van die skrifte, die een skrif gedeelte of hoe dit in sommige maklik aangehaal word, is dat die Here woon in die lofsange van sy mense. Nou dis die een skrif gedeelte En die ander skrifgedeelte is die blydskap van die Here is jou beskutting. Nou hierdie is twee kernskrifgedeeltes wat aangehaal word gewoonlik in die leringe van musiek en lofsange, aanbiddingsliedjies aan en daai tipe van ding. Nou ek wil vanaand begin deur hierdie twee gedeeltes vir julle te lees en dan gaan ek oorgaan en ons gaan so 'n bietjie kyk na soule se lewe en dan natuurlik gaan ons kyk na die Nuwe Testament want dit is wat vir ons belangrik is. Nou die woord van die Here leer vir ons, ons leer vanuit die Ou Testament. Die Ou Testamentiese dinge is vir ons as voorbeelde opgeteken om daaruit te leer. Dit is die goeie dinge en natuurlik die waarskuwings, die slegter dinge moet ons alles leer ook vanuit die Ou Testament en dit is waarom ons as kinders van die Here ook die Ou Testament het. Nou kom ons lees gou die eerste gedeelte wat baie aangehaal word wat wat die woord sê dat of dit dis die dis die aanhaling wat mense maak is dat die Here woon onder die lofsange van sy mense. Nou kom ons kyk sê kyk wat sê die geskrewe woord. Psalm 22 vers 1. Nou as jy Psalm 22 lees sal jy sien dit sentreer hoofsaaklik rondom die Here Jesus Christus en hoe die Here Jesus Christus hierdie Psalm in vervulling gebring het. Maar netemin kom ons begin te lees Psalm 22 vers 1 vir die musiekleier uh, musiekleier op die wysie van die hart van die daggerade Psalm van Dawid so Psalm 22 is 'n lied. Hulle het hom as 'n lied in die tyd van Dawid. Hy Dawid het hierdie lied geskryf en hy het hom vir die leier van die musiek gaan gee. Met ander woorde, dit is soos die dirigent van 'n orkes. Hy ontvang die bladmusiek, hy moet dit interpreteer en hy moet sorg dat elke persoon sy regte regmatige deel in die orkes speel en op die regte tyd en hy oefen hulle dat hulle dit reg doen en so voort. So dis die musiekleier en ehm um, baie kere en ek het nou vroeër die week of gister opgesit baie keer lees ons vir die musiekleier sonder om werklik te besef maar hierdie is eintlik 'n lied dit was geskryf vir die persoon wat leiding van die musiek gevat het. Nou jy spesifiek hierdie Psalm in Dawid se tyd. Vers 2. My God, my God, waarom het U verlaat? Ver van my hulp, van die woorde van my gebryl. Nou in vers 2 al klaar, gee vir ons die geheim dat dit gaan oor die Here Jesus. Toe Jesus mos op die kruis gehang net op die laaste tyd het gesê, "My God, my God, waarom het U my verlaat?" Halleluja. Goddelik, né? Nee. Vers 3. My God, ek roep dit daags, maar hy antwoord nie, en snags en ek kan nie swyg nie. Tog is U die Heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Op U het ons vaders vertrou, hulle het vertrou en U het hulle uitgered. Hulle het U aangeroep en ontvlug. Op U het hulle vertrou en nie beskaamd gestaan nie. Nou ek kan net op eie tyd die res van die Psalm deurlees. Maar wanneer ons na hierdie Psalm kyk en ons sien vers 4 spesifiek wat hy sê Tog is I die heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Nou hy het hierdie gedeelte aangehaal om iets aan ons oor te dra. Op hierdie stadium dan het Dawid hierdeur fisiese dinge gegaan en in daai oomblikke wat hy deur dinge gegaan het en hy het uitgeroep na die Here toe, het die Here vir hom ook 'n profetiese woord in sy lewe deurgebreek. So hy het na sy fisiese omstandighede gekyk en hy het rondom dit geskryf, maar tog was daar profetiese woord wat in hom deurgebreek het en dit is hoekom die Here Jesus in Lukas 24 vers 44 sê dat hy ook gekom het om die psalms te vervul want baie dinge wat in Jesus se tyd gebeur het en wat met hom gebeur het is ook in die psalms opgeteken. Nou wat ons hierso lees en as jy nou die hele konteks van hierdie skrif gaan lees. Dan skryf Dawid hier en hy sê Here dat ons vaders het op U vertrou. U het ons vaders altyd uitgered wanneer hulle na U toe geroep het. Het U hulle altyd uitgered? Wat is nou die probleem? U woon onder die lofsange van Israel, maar waar is U nou? So die konteks waar hy in vers 4 geskryf het, is maak nie saak wat hulle op daardie stadium gedoen het nie, God was nie in hulle middie gewees nie. So dit is die konteks van die gedeelte van Psalm 22 waarin dit opgeteken is. So al het hulle gesing, God was nie daar nie. Want Here, ons voorvaders het U aangeroep en U was daar, maar waar is U nou? Hy het onder hulle lofsange gewoon, maar waar is hy nou? Nou sing ons en nou is daar niks. So dit is onmiddellik wanneer ons daarna kyk, dan besef ons, Here, ons kan hierdie vers aanhaal en ons kan wel lofsange sing, maar is hy werklik waar in ons midde wanneer ons sing? En dit is die konteks waarin Hierdie gedeelte geskryf is. Here ander kere is U in ons midde, maar hoekom is U nou nie in ons midde nie as ons roep en ook as ons sing? Hoekom nie? Wat gebeur? Okay. Dis punt nommer 1. Die volgende gedeelte, die volgende skrif wat sê die blydskap van die Here is jou beskutting. Dit wil ek ook vir jou lees. Dit is opgeteken in Nehemia 9:8. En ek het gelees vanaf vers 9 tot 12, Nehemia 8 vanaf vers 9 tot 12. Nou hierdie gedeelte, ons almal ken die verhaal van Nehemia ten minste van klein kante af van Sondagskool daardie af. Hy het mos in 52 dae die muur van Jerusalem kom herstel. So dit was toe die volk al reeds uit ballingskap teruggekeer het. Nou interessant genoeg. Nehemia het ongeveer 'n 100 jaar nadat die eerste ballinge teruggekeer het in Israel Het Nehemia eers gekom. Nou in die begine was die tempel, die die uh, altare herstel. Toe was die tempel herstel deur Seribabel. Esra was op 'n stadium daar gewees en dit het, het so aangegaan totdat Nehemia op 'n stadium ook daar gekom het want hy het gehoor dat die muur van Jerusalem lê nog in pyn en hy het hierdie ywer gehad. Hy was musie kapbærer. Wat is die kapbærer in Afrikaans? van van die koning van Perse gewees, die kaberer, die een wat die wyn gee. <laughs> die wynskinker, ja, die wynskinker. En hy was droewig gewees en die koning van Perse vra hom nou, "Waarom is jy droewig?" Hy vertel dit vir hom en hy het guns gekry om die muur van Jerusalem te herstel. So dit is waar ons hieso trek. Nou kom ons lees Nehemia 8 vanaf vers 9. En hulle het die boek van die wet van God duidelik voorgelees en dit verklaar sodat hulle verstaan het wat voorgelees is. So hierso begin ons as 'n gedeelte wat die woord van die Here hier begin en wat uiters belangrik is hierso. Alle die woord van die Here was aan hulle voorgelees uit die boek van die wet en die boek van die wet, die woord van God natuurlik in die Ou Testament was dit nou die wet geweest. Was dit verklaar sodat hulle dit kon verstaan het. So dit is hoe hulle kerkdiens begin het. Daar op 'n ander geleentheid in Esdra praat die woord van die Here. Hulle het vir 7 dae het hulle voor die Here gestaan die hele dag van sonsopkom Tot ons ondergangs het hulle voor die Here gestaan die hele volk terwyl die wet gelees was. Goed, so dit was hoe belangrik die woord van die Here was. Selfs toe hulle uit ballenskap teruggekeer het, het Nehemia en Esra in die leiers van daai stadium besef hoe belangrik is die woord en die mens, die volk moet die woord van die Here heel eerste verstaan voordat daar enigiets verder in hulle lewe kan gebeur. Maar kom ons lees aan vers 10. Daarop het Nehemia, hy was die goewerneur, en Esdra die priester, die skrifgeleerde en die leviete wat die volk onderrig, aan die hele volk gesê: "Hierdie dag is heilig aan die Here, julle God. Treur nie en ween nie, want die hele volk het geween toe hulle die woorde van die wet hoor. Toe hulle hoor wat sê die wet, hoe kom hulle agter? Maar ons is nie eers naaste by daar om die wette volbring nie. Want jy is op hierdie stadium, die eerste ballinge wat teruggekeer het, het ook al hulle self met die heidense nasies, die plaaslike volk wat intussen daar ingetrek het, het hulle hulle self vermeng. Selfs die priesters het hulle self vermeng. Mense het die priester aanbedien wat nie eens deel van die Levitiese stam was nie. So da was al kla sonde in die volk gewees wat uit ballenskap teruggekeer het. En dit is waarom Nehemia en die Lewiete en die en Esra hulle weer die volk moes onderrig het in die woord van die Here sodat wat kon gebeur dat hulle fondasie reg kan wees. En hulle het getreur oor die woord van die Here wat hulle gehoor het want hulle het besef Here, ons kom ver kort. Goed. Vers 11. Verder het hy vir hulle gesê: "Gaan eet lekker spys en drink soodranke en stuur porsies aan hulle vir wie niks berei is nie, want hierdie dag is heilig aan ons e Here. Wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting." Nou hulle moes bly gewees het oor die woord van die Here. En ek wil net vir julle op hierdie stadium sê Blydskap beteken nie sange nie. Nie noodwendig nie. Jy kan sing as gevolg van blydskap. Maar blydskap beteken nie jy is besig om te sing nie. En ek wil net hierdie verse vir julle in konteks bring sodat ons kan verstaan baie keer hoe word die woord van die Here gepredik buite die konteks waarin dit opgeteken is. Nou as jy bly is, kan jy sing. Maar dit is om te sê blydskap is sange nie. Dit is om te sê blydskap is musiek nie. En dit is wat ons moet verstaan. En die belangrikste deel van dit wat ek tot dusver vir u gelees het, is die volk moes die kennis, hulle moes die woord van God verstaan het. Dit was aan hulle verklaar, dit was aan hulle verduidelik gewees. En dit moes hulle heel eerste verstaan het. Nou sou hulle die woord verstaan en dit is nou wat die woord van die Here hyso sê. Dit is so verduidelik dat die volk dit verstaan het en die feit dat hulle dit verstaan het het hulle eers getreer en toe kom en toe toe in die volgende oomblik en toe sê toe sê die toe toe sê hierdie dag is heilig en die Here hele God treer nie en ween nie. Toe het Esra en die priesters en die skrifgeleerdes en die lewiete vir hulle gesê, "Julle moenie hier oorweê nie. Julle moet bly wees. Daar moet blydskap in julle hart wees omdat julle die woord van God verstaan het." So die beginsel van hierdie skrif gaan nie oor sang en musiek nie. Dit gaan oor die blydskap wat jy uit die woord uit kry wanneer die woord van die Here jou verlig. By Psalm 119 Was dit nou so week 2 weke het ons spandeer en in van ons Bybelskool studente lidmaat het elkeen so gedeelte gepraat wat so mooi opgelei het. Nou Psalm 119 die opskrif sê die heerlikheid van die woord. So die hele Psalm 119. Die langste Psalm in die Bybel is vir ons opgeteken om die krag, die heerlikheid, die majesteit van die woord aan ons oor te dra. En 'n wonder weet al die moeite gedoen om net nee nee ek praat nie eens van die hele boek van Psalms nie net Psalm 119 deur te lees. Ons bly by Psalm 23, Psalm 40, Psalm 150, die kort Psalms nê. Nee. Maar Psalm 119, ons mis soveel. Ons besef nie dat Psalm 119 leer ons van die heerlikheid van God se woord en dis wat Ezra, Nehemia, die lewiete, die skrifgeleerdes, die priesters vir die volk wou oorgedra het, julle blydskap moet gewortel wees in die woord van die Here. Kom ons lees net vers 12 klaar. En die lewiete die hele volk tot bedaring gebring en gesê: "Wees stil, want hierdie dag is heilig. Wees dus nie bedroef nie." So hulle het nie vir hulle gesê begin nou hier uit te juig en te spring en maak musiek en hulle het gesê wees stil. Hoekom uiterlik moes hulle stil gewees het, maar innerlik moes die blydskap van God se woord in hulle hart deurgebreek het. So heel eerste wat ek vir julle sê tot op hierdie stadium, die twee gedeeltes wat so maklik aangehaal word, word baie keer so buite die raam werk van die gedeelte waarin dit opgeteken is en die volle skrif verduidelik. Halleluja. Maar ek gaan aan en natuurlik gaan jy vir my vra, "Stannie, nou mag ons sing of mag ons nie sing nie? Bly by my, jy gaan uitvind of jy nou mag sing of nie mag sing nie. Mag jy musiek luister? Mag jy nie musiek luister nie? Ek gaan daarby uitkom en ek gaan vir jou duidelik wys hoe werk die dinge." Nou kom ons begin by Koning Saul. Kom ons begin by Koning Saul. Ek het mos nou die naweek Sondag wat verby is, het ek gepreek oor Koning Saul en sy afvalligheid en hoe die Here hom verwerp het. En die Here sê vir Koning Saul, jy het afvallig geraak van my. Dis nou in 1 Samuel 15 vers 11. Hy het deur die diens van Samuel gesê, maar Saul het afvallig geraak. Nou in die Nuwe Testament kan ons vereensgewig met die woord afvalligheid en ek gaan met jou daaroor praat vandag en hoe wat het dit enigstens met musiek te doen en dit is baie belangrik want toe koning Saul twee keer ongehoorsaam was in die stem van die Here het die Here hom verwerp as koning en wat het toe gebeur en dis wat ek vir julle lees vanaf 1 Samuel 16 vers 14 nou as jy die eerste gedeelte van 1 Samuel 16 gaan lees vers 1 tot 15 is waar Samuel alreeds vir Dawid as koning gaan salf het maar kom ons lees vanaf vers 14 wat het gebeur as gevolg van koning Saul serehaldelike ongehoorsaamheid wat die Here as afvalligheid beskryf het. Maar die gees van die Here het sou het van souel gewyk en 'n bose gees deur die Here gestuur het om verskrik. Nou daai verskrik is om jou te ontstel of jou te tyster. Met ander woorde, dis iets wat jou emosie so ophits dat jy aggressief en ongeduldig en kwaad en woedend en hier sal som iemand vermoor aan die nek gryp en en die keel gryp altans en so voort. So dit is wat daai verskrik beteken. So ewe skielik is daar 'n bose gees wat maak dat koning Saul verskrik is, dat hy ontstel word dat hy getuieer word, dat sy lewe hel gemaak word as ek dit so kan stel. Vers 15. Toe sê die dienaars van Saul vir hom, "Kyk, tog 'n bose gees van God verskrik hy." Ja dit is 'n boosaardige gees wat u ontstel of u tyster. Vers 16. Laat ons hier net sê. En u die dienaars wat voor u staan, sal 'n man soek wat op die siter, dis 'n tipe harp van daai tyd, kan speel. En as die bose gees van God oor u is, moet hy speel met sy hand, dan sal dit beter met u word. So toe hierdie bose gees sal begin verskrik het Dit sê dienaars nie eers om aangeraai om die Here te gaan raadpleeg nie. Saul het nie eens besef en agtergekom Here, nou is ek in groot moeilikheid nie. Laat ek my eerder weer ingrypen bekeer nie, maar wat het gebeur? Koning Saul het vir sy Dienaars geluister, en gesê, kan soek 'n man, gaan soek 'n mens wat vir my musiek kan maak en wanneer hierdie bose gees my ontstel, wanneer my hele wêreld my kaarthuis heen mekaar in val, dan kan hy op die harp speel en dan kan ek begin beter word. Dan gaan hierdie geaardheid, hierdie algeaardheid van aggressie en woede en euh, ontstelltenis gaan van my afwyk. Nou jy het so gedoen, En vers 18 sê die woord van die Here, een van die dienaars antwoord en sê, kyk ek het 'n seun van Isaï die Benlemit, eh Ben Bekle het hom metgesien wat kan speel en hy is dapper, 'n dapper held en 'n krygsman en weltertale en mooi gebou en die Here is met hom. Nou as jy praat van 'n CV, hierdie is nou 'n goeie CV. Dapper held, krygsman, weltertale, mooi gebou en in guns by die Here en die Here is met hom het weltertale nou kan ons verstaan hoekom Dawid soveel psalms geskryf het want hy was vaardig met sy mond nê hy kon gedigte skryf hy kon liedere skryf ek het nou nie daai skrifte vir u hiersonie maar u is meer as welkom om 'n bietjie op te lees dat Dawid het ook musiek instrumente gemaak so hy het dit bespeel en hy het dit gemaak daar word gereeld melding gemaak in die Ou Testament van die musiekinstrumente wat Dawid gemaak het. Slaan dit gerus op, dit is jou huiswerk. Goed. So Dawid kon musiek instrumente ook maak. Wow, hy was 'n koning. God was met hom. Weltertale, mooi gebou, dapper held en die Here was nou net met hom. Man, hy het sommer hierdie full package gehad, né? Nou. En hoor nou, nou wil ek net oorspring na vers 23 toe. En net wanneer daar 'n gees van God oor sal kom, neem Dawid die sieter en speel met sy hand, dan voel sal verlig en word beter en die bose gees wyk van hom. So hieso sien ons dat koning Saul het nie God geraadpleeg nie. Sy dienaars het nie gesê koning Saul kan ons dalk nie nog een keer na Samuel toe gaan nie. Kan ons dalk nie nog een keer dalk kan die Here ons net genade skenk en hy kan jou red en verlos van hierdie bose gees. Maar hulle het eerder gesoek om na 'n mens toe te gaan wat musiek maak om sal tot bedaring te bring. Nou as jy as jy nou dink aan die inleiding wat ek vir jou gegee het rondom musiek. Musiek kan jou gemoedsstoestand bepaal. As jy neerslagtig is en jy hoor 'n lekker opgeruimde liedjie, dit hoef nie eers 'n Christelike liedjie te wees nie. En as jy weer sien, voel jy beter. Hoeveel keer het mense neerslagtig geraak? Nou Hierso wat die woord van die Here sê 'n bose gees het sal verskrik. Dis hierdie bose geaardheid, hierdie bose natuur in ons baie kere wat ons nie wil laat gaan nie. Ons wil hom nie uitlewer vir God nie. Ons wil nie hierdie boosheid na God toe bring dat die Here ons daarvan kan verlos nie. Maar wat doen ons? Musiek is die maklikste opsie. Nou sê hy vir my prediker mag ek nou in die musiek luister. Hy is al bose gees in my as ek musiek luister. Bly by my. Ek wil net 'n paar dinge vir u los en by die gevolgtrekking gaan die alles hierheen kom met alles mooi bymekaar in. Nou ja, prys die naam van die Here. Nou ehm um, wanneer ons neerslagtig is en dit is nou die groot ding. As jy baie keer in 'n kerk instap Hulle sê net vir jou, hoorie, so my broer, en ek was ook in so 'n Pinksterkerk. Hulle sê jy moet daai liedjie sing tot jy hom ken. En as jy hom geken het, moet jy hom uh, sing tot jy hom glo. En as jy hom geglo het, moet jy hom sing tot hy 'n werklikheid word. En dis hoekom so liedere veral in die Pinkster-karismatiese kerke oor en oor gesing word saam met 'n lekker beat ook, né? So <laughs> Prys die naam van die Here. Is ons bytekeer werklik waar parat? En besef ons dat die musiek wat ons selfs in die kerk mee saam sing, is dit 'n saak van emosies wat opgewek word dat 'n bose gesindheid in ons net vir 'n oomblik verdwyn of is dit 'n werklike verlossing van God? Bring musiek werklik verlossing en dis die kern waaroor ek vanaand wil praat. Nou ja, kom ons spring oor heeltemal na die Nuwe Testament. Entermaal na die Nuwe Testament toe. Jakobus 5 vers 13. Jakobus 5 vers 13. Is daar iemand onder julle wat ly? Ander woorde neerslagtig. Dit is nou nie 'n lekker week by die werk nie, maar nee, sommer 'n 'n fiet gehad met jou vrou en die kinders voor hier by die kerk ingestaan het. Maar dinge is net nie lekker nie. Goed. Laat hom bid. Sjoe. So as jy nou 'n probleem het, moet jy bid. Is iemand opgeruimd? Laat hom psalmsing. Okay, ek wil nou nie in die tegniese detail van psalmsing gaan nie. Psalmsing die sang. Ons praat oor lieder, oor sang, oor die algemeen, hè. Is iemand opgeruimd? Met ander woorde, hy praat hier van 'n persoon wat ly. Wat hierre stryd gaan. Here, ek weet nie of ek hier gaan deurkom nie. Ek het moeilikheid by die werk en oral waar kom as hierdie probleme omstandighede. My geaard, Here, hierdie ding wat ek elke dag inval en sovoorts en dan raak ek moedeloos. Dis 'n lydingspad. Dis 'n lydingspad om elke dag nie toe te gee. Al gee jy al weer jy net om toe te gee aan jou vleeslike drange, is jy besig om te ly. Jy het nie nodig om gemartel te word en jou kop afgekap te word nie. As jy die sonde teë staan, elke dag van jou lewe, is jy in 'n leidingspad. En glo my, mense raak naderhand mismoedig vir hierdie ou bose geaardheid van jou. Nou die Bybel noem hom so maar direk by sou, dis 'n bose gees. Dis 'n bose geaardheid. En onthou net, hierdie gees het nie in soual ingetrek nie. Dit het hom net getuiester. So dis iets te sê as 'n mens worstel en struikel en val met dinge, daar's 'n bose gees in jou nie. Nou ek het al baie male in my lewe gehad en natuurlik as jong bekeerling het ek ook baie oor hierdie ding gewonder toe ek dit gehoor het dat mense demonies beset kan raak. Het ek ook baie keer gedink ek is demonies beset as ek nie oor die, oorwinning oor 'n saak kan kry nie. Mense het my al gevra my pastoor of prediker of standie wat ook al is jy 'n bose gees in my? sjek so nie alse bose gees in hier nie dis die bose wat jou van buite af verskrik die duiwel weet wat se bose geaardhede is in ons as jy net nou kyk na Matteus 15 en Lukas en uh, Markus 7 praat die Here Jesus van die bose geaardhede in ons nou wanneer ons nie verlossing oor 'n saak het nie dan kom hierdie bose geaardheid in ons en hy verskrik ons hoe verskrik hy ons hy laat jou val in die sonde Praktiese voorbeeld, kan ek 'n paar praktiese voorbeelde noem. Kom ons begin by die by die matige gedeelte. Jy deur jy het nou 'n pad gestap met die Here, jy het tot bekering gekom, die, die Here verlos jy van drank. Nou kom jy verby die bottelstoor. Dan kry jy hierdie ek wil weer drink. Jy kry hierdie dis asof dit so in jou in opspring. Dis nou daai bose gees wat jou kom verskrik. Maar weet jy wat? As jy by die Here bly, gaan daai bose gees wyk soner musiek sonder sange. Goed. Raas hy. <laughs> Ander ding, die Here Jesus sê mos as jy 'n vrou in jou hart begeer, het jy met haar owerspel bedryf. So nou sien hierdie vrou wat nou so uh, skams is uh, skamelik aan geklee is, wat gebeur? Jo. Dit is daai bose geaardheid in 'n mens. Prys die naam van die Here. As jy in 'n gesprek is waar daar geskinder word, as so jy weet sien skinner dit saam. Daar is bose skinderigheid in jou, die gesprek kan aangaan. Maar dit wat in jou hart is gaan maak of jy gaan saampraat en of nie saampraat nie. Ek wil nie bemoedig, ek wil nie u afbreek vanaand nie. Ek wil ek wil iets aan die opdra. Nou sê die Here, as jy deur daai pad kom, bid. Hoeveel keer was al my gesê, man, prys die Here, sing net. Dan sekerte partykeer die, die musiek klip, harteskin die karry. Maar op oomlik as jy dit luister, ek meen party liedjies, selfs van hierdie Afrikaanse liedjies wat die laaste jare die lig gesien het van boere volk word bevry en ek weet jy wat alles nie. Ja, maar ek ken net nie die liedjies se name nie. Daai ritme en goed is van so 'n aard dat jy naderhand voel, "Jogie, ek is 'n kryger, ek is 'n sterk man, ek voel goed. Ek is alonsom op 'n perd klim en ek sal begin oorlog maak." Het vir hulle gedoen. Dit is die waarheid. Musiek kan jou so opwek en dit hoef nie Christelike musiek te wees nie. OK. Kom ons gaan aan. Wy wil ek bietjie meer rustig raak. Toe die Here Jesus in doodsangs was in Getsemane. Natuurlikeritout klaar begin by die by die by die nagmaal, by die Pasga, maar ek gaan nou net ons vat van die Getsemane af. Die woord van die Here praat van toe Jesus in doodsangs was. Wat het hy gedoen? Het hy vir sy disippels gesê terwyl hulle klaar by die nagmaaltafel was, want daar het hy al klaar begin openbaar, hy sien hierdie verskriklike benoudheid. Natuurlik en dit Getsemane, dit sy piek bereik, né? Het hy vir sy disippels gesê: "Hoor hier, so, disippels, Petrus, Johannes, ons moet nou begin die Here loof en prys." Hoe oh, as met nou begin om met die tafel dans en op die ramshorings blaastone die mure van Jerigo val nie. Nee. Hy het niemand beveel om met begin dans en spring en juig nie, want hy's in angs, hy's in benoudheid. En sy angs was so tasbaar gewees dat dit sy disippels ook geraak het en hy het vir sy disippels gesê: "Julle gaan soos 'n vrou wat in barens nood is. Wat op pad is om 'n makentjie te kry, gaan jy saam met my in hierdie baring in. Met ander woorde, jy sal ook daai penoutheid aanvaar en ervaar en glo my, niemand het gevoel om te koer daarse spring, ramshorings te blaas om die tafel te hardloop tot my, die mure van Jerigo val of niks van daai aard nie. Wat het gebeur? Kom ons kyk wat sê die woord van die Here. Dan het Esdra en Nehemiale en die leuite en, en die priesters het die volk geleer dat die woord van God Hulle blydskap moet wees en hulle oorwinning. Nou Jesus toe hy in Getsemani was, Lukas 22 vers 44, Lukas 22 vers 44 en teenoor 'n sware stryd kom, het hy met groter inspanning gebid en sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Hy het nie rondgespring en gekoerd ons nie. Hy het nie opgestaan en verklarings maak nie. Hy was in angs en benoudheid. Nou daar's 'n opsomming in Hebreërs 5 vers 7 2 verse wat ek vir jou wil lees. Hebreërs 5 vers 7 en 8 wat ook praat van toe Jesus in sy angs was in Getsemane. Hy wat in die dae van sy vlees gebede en smekinge met sterk geroep en trane aan hom geoffer het wat hom uit die dode kon red en ook verhoor is uit die angs. Hy alwas uit die seën het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Swait so was in hierdie lyding gewees soos Jakobus sê. Nou wat het gebeur toe Jesus in hierdie lyding was, in hierdie smarte was? Hy het gebid, hy het gesmeek, hy het sterk geroep en het sy trane geoffer aan God die Vader, van soaar dat in Lukas 22:43 het 'n engel uit die hemel gekom aan hom verskyn en hom versterk. Dit is toe die Vader om versterk het is twee voor sy aangesig neergeval het en natuurlik Jakobus hulle is eerste hands het hulle hierdie dinge ondervind het en daarom kon dit vir ons neergepenne het wanneer jy lê dan moet jy bid toe Jesus gelei het het hy gebedte haleluja hy het nie in lofprysinge begin ingaan en ramshorings begin blaas en dromme begin slaan nie want ons sit met 'n groot probleem. Ek het hier vroeër gepraat oor hierdie chanting, hierdie kruisgeskreeu. In die Christelike kerk raak die liedjies, hulle sing dit oor en oor en oor met 'n spesifieke ritme, met 'n spesifieke tempo om die gehoor wat na hulle luister, se emosies te manipuleer. En ek kan vir jy sê jou emosie is sterker As jy nie werklik waaral by die Here begin uitkom het en jou emosie uitgesorteer het nie, jou emosie praat sterker met jou. Jou emosie het 'n sterker gevoel as die gees van die Here as jy hom nie al werklik waar aan God gaan onderwerf het nie. Kom ons lees gou aan. Ek wil hierdie skrifte vir jou lees want die woord van die Here sê met Nehemia het die, die skrifte was gelees en verduidelik en toe hulle dit verstaan, hulle het uitgebreek en hulle het getreur, maar tog het die leiers gesê dit moet 'n dag van blydskap wees van die woord van God moet in julle 'n blydskap word. Halleluja. Want as 'n mens treurig is, ehm um, <laughs> Psalm 32, as 'n mens treurig is en jy bely en jy onderwerp aan God soos wat die volk baie oomblik gedoen het, dan breek God se blydskap in 'n mens se hart deur. Lukas 22 vers 40. En toe hy op die plek, Lukas 22 vers 40. En toe hy op die plek kom, sê hy vir sy disippels: Bid dat julle nie in versoeking kom nie. In geseënde in Jesus se benoudste oomblik van sy tyd op aarde was hy sy disippels beveel: Bid dat julle nie in versoeking kom nie. En weet jy wat, wanneer ons vir versoekings val, dis wat Jakobus 1 so van 'n vers 13 vir ons leer. Dis ons begeerlikhede wat ons wegsleep agter die sonde en omdat hierdie sondegeboeshede in ons harte is, dan verlei dit ons agter die sonde en dit is wat ons neerslagtig maak. Jesus sê felle bid om uit daai versoeking te kom, om die versoeking te oorwin, om die boosheid in jou hart te oorwin, sodat my heerlikheid en my krag kan begin deurbreek. Lukas 22:45. Toe staan hy van die gebed af op en kom by sy disippels en vind hulle in die slaap van droefheid, vers 46. En hy sê vir hulle: "Wat slaap julle? Staan op en bid dat julle nie in versoeking kom nie." Dis toe Jesus klaar was met sy gebed en het jy manne. Dan wil ek julle net die 1 vers lees uit in Markus 14 vers 38. Markus 14 vers 38. Waak en bid dat julle nie versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. So wanneer 'n mens 'n worstel stryd in jou binneste voere met versoeking, as jy mooi daarna kyk, wat maak 'n mens as kind van die Here neerslagtig? Wanneer 'n mens bly val en struikel in sekere sondige en vleeslike geaardhede. Dit is wanneer 'n mens misoedeig. Dis 'n leidingspunt om te dink, Here, ek kan nie en ek mag nie desist in die wil van U en jy het 'n worsteling, jy het 'n persing soos Jesus by Getsemane en toe in sy persing was en hy offer sy gebede aan Gode, sy trane en hy heil voor die Here en hy sê Vader, maar ek weet ek kan nie my wil kom afdwing in gebed nie, maar ek moet by U wil, 'n berus, haleluja, toe 'n engel gekom en hom versterk en hy kon die kruis wat verder deurgevat het. Halleluja. Nou as ons verder kyk nie op een geleentheid in die boek van Handelinge lees ons dat hulle ooit eers gesing het en hierdie is nou 'n ander ding. Daar word mos gesê ons moet sing totdat die krag van die Here val. Totdat die gees ons met die gees van die Here opwek. Daar's Angels van watse tipe kerkie is, party beskryf dit so 'n bietjie anders, maar dit kom op dieselfde ding neer. Ons moet nou sink tot die krag val of dat die Gees opgewek kan word. Of die Gees is binne in jou of hy's nie binne in jou nie. Jy kan nie die die Gees van die Here is nie 'n generator wat jy moet opwek nie. Dis iets wat in jou moet val nie. Dis of in jou of dis nie in jou nie. Nou nêrens as jy die, die boek van Handelinge ten minste gaan lees. En ook jy kan deur Jesus se se sy, sy, sy lewe ook gaan lees. Nie eendag het hulle het het die disippels of Jesus enigiemand beveling gesê sing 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 totdat die, die krag val en as die krag geval het, dan kan julle preken en begin die wonder en tekens te gebeur nie. Dis hoekom bin baie kerke as hulle sien sodra hulle by die punt nou begin kom dat hulle vir siek mense begin bid, dan begin hulle met die musiek weer van voor af. Natuurlik as ek al musiek hoor, wil ek berge uitvlug ek hartkens om my die kerk. He dat kan ek nie hanteer nie. Want ek weet waar gaan dit. Dit gaan dit oor 'n chanting om emosies op te wek, om 'n gehoor op te wek om hulle te manipuleer en te breinspoel om in 'n sekere rigting in te dink. Die disippels in die gevangenis, Paulus in die gevangenis terwyl hy met sweepsla geslaan is Hy is in 'n toestand van pyn en smarte. Die rou wonde is op sy rug. En die volgende oomblik te preek vir die tronkbewaarder, dat die tronkbewaarder tot bekering kom. Helaat nie gesing nie as jy in daai pyn is. Die laaste ding wat jy en dink, is sing. Nou prediker, mag ons nou nie, nie sing nie. Bly by my, ek gaan vir jou verduidelik. Hier moet ons 'n fondasie lê. En die groot ding is ons het soveel denke. Dat as ek net vir jou sê ja of nee gaan dit nou vir jou wet wees. Stanley sê so, Daniën sê so, maar ek wil julle bring by terug by die waarheid van God se woord dat ons sekere dinge in 'n nigtere perspektief kan sien. Want baie keere voel ons as ons nou nie musiek het nie, as dan nie gesing word nie, dan kan niks gebeur nie. En dis wat die Christelike Kerk, die Pinksterkerk, die mense kom kweek het. As ons nou nie eers onsself opwek met musiek nie, dan kan die kan ons nie profeteer nie. Daar's baie Pinksterkerke, veral in jou Pinkster. Dan moet gesing word, dan word daar geprofeteer. En dit is eintlik 'n gewone ding in Christelike Kerke. Terwyl die sange uitgaan, dan begin die profeesie uit te kom. Nêrens staan dit in die Bybel nie. Die apostels het nie eendag keer dat die gehoor sing en sing en sing en sing en, sing en dan profeteer en hulle preek en bedien die woord nie. Dan is se Petrus het verby die man gestap die naam, schout, schout en die goud en silwer het ek nie, maar in die naam van Jesus staan op en loop. En wat het daarna gebeur tussen die gevangenes gewerp? Dit is 'n realiteit wat ons met het. As ons kyk op Pinksterdag. Kom ons vat Pinksterdag met die uitstorting van die Heilige Gees. Handelinge 1 vers 14. Nou op hierdie geleentheid het het Jesus al van hulle af weggegaan en het aan hulle die opdrag gegee om in Jeruselem te gaan wag. Kom ons kyk wat het hulle gedoen? Of hulle dag en nag musiek gespeel het of wat het hulle gedoen? In Handelinge 1 vers 14. Hulle almal het teendragtig volhard in gebed en smeking saam met 'n aantal vroue Maria, die moeder van Jesus en sy broer. So wat het hulle gedoen? Gebed en gesmeek en geroep. Hulle het nie verklaar en beveel nie. Wat gebeur toe Handelinge 2 vers 1 nou net vers 15 af sal jy sien dat Petrus het begin preek en hy het gesê dat iemand moet Judas Iskariot se so opsieners ampt oorneem en toe kies hulle mos nou Matteus. En terwyl hulle nog saam was in volharding met gebede en smekinge wat gebeur? Handelinge 2 vers 1 En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar en vanaf vers 2 af lees ons van hoe die Heilige Gees uitgestort. Hulle het nie gesing en gedans en ramshorings geblaas en vlaggies geswaai en om die kerk gehardloop en allerlei snaakse dinge om die Gees op te wek dat die Gees moes val nie. Hulle was in smeekinge voor God geweest. Hulle was in gebed Voor die Here en eendragtigheid was hulle voor die aangesig van die Here geweest. Nou wanneer jy mooi gaan deurlees uit die geskiedenis van Israel, gaan jy sien dat en baie mense al dan natuurlik die bekendstes Miriam naale tog deur deurdat die Here hulle verlos het deur die Rooi See, het sy nie vrouens in koordans en sange en dinge uitgelei en hulle het gedans en hulle het die naam van die Here groot gemaak. Ons lees van Dawid toe die ark teruggekom het, het hy gedans in die naam van die Here groot gemaak so erg dat sy klere van hom afgeval het. Das vir hulle sulke geleenthede, maar weet jy wat? Ons bes die punt, elke keer wanneer die volk in benoudheid was, voor hulle opgetrek het in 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 oorlog, het hulle eers voor God gekom. Partykeer het hulle vir 7 dae gevas, partykeer 1 dag, partykeer 3 dae. Daar was verskillende geleenthede het hulle eers voor die Here gekom en hulle het gelê heeldag voor God en hulle het Godsaangesig gesmeek en tot hom geroep het. en wanneer die Here vir hulle die oorwinning gee wanneer hy welgevalle in daai gebede en hy uitroep het weet jy wat gebeur Dan breek hulle uit in oorwinning en dis wat Jakobus vir ons sê. As jy opgeruim het as daai oorwinning deurbreek, dan loof en prys hier die Here, maar dis nie die sange en die musiek wat die oorwinning verseker het nie, dis die gebede, dis die smeekinge, dis die vernederings voor die aangesigt van die Here wat daai oorwinning laat deurbreek het vir jou. En as dit vir jou deurbreek, man, juig en spring en loof die Here en skree op die top van jou stemme. Soos vanaand wat ek hierdie hemp gekry het, man, ek wil vir almal vertel, ek het nou hierdie mooi graan hemp gekry. Ek is bly, ek is opgewonde. Hy was nogal by my deur afgelewer. Dit is die wonderlikste van alles. En ek is opgewonde. Nou as ek bly ek het 'n hemp gekry. Prys die Here. Maar weet jy wat? Ek het gebid, my vrou het gebid, my vrou bid baie meer vir my vir hemde as ek self. Daarom het die Here voorsien. Prys die Here. Nou is dit verkeerd om te bid om te sing. Nee. Maar nou gaan ek jou gesonde deel van sang en musiek leer uit die woord van die Here. Wat is die doel van musiek, sange, lofprysinge? in ons tyd. En ek wil net dit al gou op hierdie stadium noem. Lofprysingse is nie noodwendig sange nie. Jy kan net sê Here, ek loof en ek prys U. Nou is ek ook besig om die Here te loof en te prys. Ek hoef dit nie noodwendig te sing nie. Goed? Ek mag, maar ek hoef dit nie noodwendig te sing nie. Goed. Nou, kom ons kyk heel eers na 1 Korintiërs 14 vers 26. Nou as jy kyk na 1 Korintiërs 14 handel oor die gawe van tale, die gawe van profesie en dan op 'n stadium begin Paulus die orde van dienste beskryf. En hy sê, "Daar broeders, daar moenie wanorde wees nie." Maar natuurlik was weer daar 'n kerkgenootskap wat hierdie gedeelte vat en sê, "Daar moet stilte wees." Daar's 'n verskil tussen stilte en orde. Goei. En dit is baie belangrik. So ons moet verstaan daar's 'n orde in die kerk. Enkor het jy is 14:26. Hoe staan die saak dan broeders? Wanneer jy saamkom, dan het elkeen van julle 'n psalm of 'n lering of 'n taal of 'n openbaring of 'n uitleg, laat alles tot stigtend wees. So die psalm en in hierdie gedeelte die psalm is nie noodwendig 'n lied nie, want ek het dit op die groep gister gesit. Daar is psalms wat gedigte is. Ons psalms wat wel lieder en sange is, ons het psalms wat onderwysinge is. Baie van die psalms is vermaanend van aard. En in die psalms, in al hierdie verskeie genres van die psalms, die gedigte, die sange, die onderwysing, weet jy wat? Is profetiese woord oor die Here Jesus ingevleg en ingeweef in die psalms. Is dit nie goddelik nie? Halleluja. Dit is wonderlik om dit te verstaan, is dit nie so nie? So hierdie gedeelte praat nie noodwendig van musiek nie, van psalms want psalm kan ook 'n gedig wees. Goed. Kom ons kan gaan verder, Kolossense 3:16. Nou as jy mooi kyk in daai gedeelte in 1 Korintiërs 14, dan praat hy van die orde. Dan sê hy die een profeteer en terwyl 'n een profeteer en profe profeseer kan ook prediking van die woord wees. Daar val een predik met die ander stil bly en hom luister. As hy klaar gepreek het, dan staan die ander op en dan kan hy sy ding doen. En as hy klaar is, dan staan 'n ander persoon op en dis wat die woord van die Here sê, elke een by beurte. Okay? So, as ek nou preek, kom ek staan nou in 'n gehoor en ek preek nou in 'n kerk. En ek is besig om te preek, kan nou ou nie nou ewes skielik daar opvlieg en sê, die Here sê en hy het my nou net vir my geopenbaar nie. Nee. Hy moet wag tot ek klaar gepreek het. Want die woord van die Here sê die gees is die profeet onderdanig. Jy het die openbaring gekry, God is 'n God van orde. So die gees van die Here gaan wag vir die regtige geleentheid dat jy ook kan opstaan en met dieselfde oerheid dit sê. Prys die naam van die Here. Kom ons lees Kolossense 3:16. Ons praat oor musiek en sange, lofsange net. Kolossense 3:16. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Dit is net die woord moet ryklik in jou woon in alle wysheid. So dis die woord wat vir ons wysheid gee. Nou gaan nie daarop uitbrei nie. Dis net goddelik om te sien dat die woord sê op 'n ander plek Jesus is die wysheid van God. Hy is die woord van God, man. Dit is net so wonderlik. Hy's hier hy die jeuning uit die rots uit, né? Psalm, ek dink 82 of 81 het sê. Hy sê leer en vermaan en hoor baie mooi. Leer en vermaan mekaar met wat psalms lofsange geestelike liedere en sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van die Here. So wat is ook die doel van liedere en lofsange is om te leer en te vermaan Kom ons kyk, kom ons gaan gou terug na Psalms toe. Dit is seker die boek wat vir ons die duidelikste riglyn kan gee omdat daar soveel liedere in Psalms opgeteken is. Daai liedere, as jy dit gaan deurlees, daar's net soos 50 verse. Dink jy, "Jo, wie gaan hierdie lied sing? Dit is 'n lang lied. Dit is as mens net vinnig hoortie refrains en koortjies wat gesing moet word. Hy moet net pals, hy moet net pals, hy moet aangaan, hy moet aangaan. Hy moet net kom op by punt En as jy gaan kyk as jy daar gaan lees, dan sien jy die psalm selfs die liedere wat daar opgeteken is. Die lied van Moses, gaan kyk na nou die lied van Moses. Dis leerend van aard en is vermaande dan van aard. En toe die Here vir Moses gesê het, "Skryf hierdie lied op." Weet jy hoekom? Hy het hy het, het, het vir Moses gesê, "Skryf hierdie lied op dat die Israelite kan leer dat hierdie lied teen hulle kan getuig ga soek dit op ek het hom nou nie by my nie Die lied van Moses gaan soek sy oorspronklike lied op want die Here sê leer dit vir Israel dat hierdie lied teen Israel kan getuig Dis ook nie die doel van liedere Dis ook nie die doel van sange Dit gaan nie net daaroor om jou emosioneel op te wek en jou beter te laat voel oor jouself nie Goed So lieder is lering vir maandens van aard lofsange geesliede. Dan sê sing in jou hart met dankbaarheid. Sing in jou hart met dankbaarheid want dit wat in jou hart is, jou mond loop oor van dit wat in jou hart is, is dit nie so nie nê? Nee. Prys die Here. Kom ons gaan aan na Efesiërs 5 vers 19. Efesiërs 5 vers 19. Spreek. Hoor mooi spreek, praat verbaal soos wat ek nou met jou praat. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing. Daar's psalms, daar's daar psalms sing ook, nê. En <laughs> julle hart tot eer van die Here terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus. Nou dank gaan nie net oor musiek nie. Ek as ons dan vanaand bid in gebed, sê Here Dankie dat u vir my hierdie hemp voorsien het. Ek hoef dit nie te sing nie. Ja, amen. OK. Goed. So ek dink al klaar kry ons 'n idee van lofsange en prysinge en om ons dankbaarheid teenoor God te openbaar, begin ons al 'n gesonde skriftuurlike basis te kry. Ja, ons. Nou wil ek weer bietjie teruggaan en weer Koning Saul se verhaal gaan ophal en ek wil vir julle iets lees vanuit die Nuwe Testament waarvoor ek en jy as kind van die Here baie versigtig moet wees. Nou, ek het al derendae daarvan gepraat, maar ek dink as ons hieso die skrif gaan lees, dan gaan dit alles vir ons in een oomblik sin maak. Hebreërs 3 vanaf vers 7, Hebreërs 3 vanaf vers 7 tot vers 13, Hebreërs 3 vanaf vers 7. Daarom sê die Heilige Gees preek vandag as jy sy stem hoor, stel me die stem van die Here hoor verhard julle harte nie soos in die verbittering in die dag van die versoeking in die woestyn nie wat sê die Here Jesus se disippels bid waak en bid dat jy nie in versoeking kom nie dat hierdie boosheid in jou hart nie die oorhand kry en teen God verbitter word en jou hart verhard raak teenoor die Here nie Here Jesus sê die boosheide is wat in die hart is en dan kom dit uit wat doen die boosheid in ons hart Dit dryf jou liggaam, dit dryf jou sprake, dit dryf jou oë en jou ore om by sekere dinge te doen en sekere dinge na sekere dinge te luister en na sekere dinge te kyk. Die drankbottel of 'n winkel is nie die probleem nie. Ja, probleem lê in my hart. As ek die begeerte in my hart het na die drank, gaan ek drank koop. As ek dit nie het nie, gaan ek dit nie koop nie. Goed, ek dink ons verstaan nou al teen die tyd daardie beginsel waar julle vader is my versoek het, my beproef het en my werke 40 jaar lank gesien het. Dis goddelik vandag my seun ek en hy praat so bietjie en hy sê hy het nou daai gedeelte genees wat die Here Jesus uh, gegaan het om Lazarus op te wek uit die dode, né? En ehm um, die een disippel sê of die disippel sê vir Jesus, hy sê nou net van tevore in daai gebied waar hulle Jesus doodgemaak het. En die disippel sê, "Laat ons saam met die meester gaan en saam met hom doodgaan." Myte hulle gesê ek gaan nou om Lazarus op te wek. En sê hulle sê nee, laat ons maar saam gaan, laat ons saam met hom sterf. Hè? Hey? Thomas. Laat ons maar saam met hom gaan sterf, laat ons saam met hom gaan doodgaan. <laughs> op daardie stadium moes hulle al geweet het om Jesus te vertrou. En hy het hulle gesê ek gaan nou Lazarus uit die dood opwek. En hulle voel nee, hulle gaan gestenig en doodgemaak word wanneer hulle daar inkom. <laughs> ja, prys die naam van die Here. En dit is hoe ons as mense in die psalms, ek dink is Psalm 80 of 81 wat ek gisteraand gelees het, dan word dit so gelei hoe die Here dit vir die volk doen, dan draai hulle teen die Here. Dit vir die volk doen, dan draai hulle teen die Here. En wat vir my nogal goddelik is, my seun sê vir my pa ongeag van enigiets. Net die feit dat daar 'n wolkkolom in die dag daar was en 'n vuurkolom in die aand moes 'n wonderwerk op sigself alleen genoeg gewees het om die volk te maak dat hulle God vrees. En dit is so. En hulle het opstande geraak teenoor die Here. En dis wat die Here hier van praat. Hulle het hom beproef, hulle het God versoek. Vers 10. Daarom het ek vertoorn geword op daardie geslag en gesê: Altyd dwaal hulle met die hart, maar hulle het my wee nie leer ken nie. Sous jy met jou hart dwaal dan ken jy nie die weg van die Here nie. Mense kan verklaringe maak met jou mond van die môre tot die aand. En jy kan sê die woord nie die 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 woord van die Here is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. Maar verlig hy en hy lig die sonde en die, die, die ongeregtigheid in jou lewe uit dat jy nie daaroor moet struikel nie. Dat jy nie God moet versoek nie. My wee, wat het nie hiermee aan Esra en die volk gedoen? Laat hulle my wee leer, dan sal die blydskap van die Here wat jou beskutting is, deurbreek vir jou. Halleluja. Vers 11. Sodat ek in my toren gesweer het, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Nou hierso wil ek net 'n oomlik stil staan. As gevolg van hulle rebelse, wedestrewige houding en dat hulle God versoek het, het die Here gesê ek sal nie vir hulle rus gee nie wat het met koning Saul gebeur toe die gees van die Here hom al verwyk het hy het nie meer rus gehad nie wat het gebeur daai bose gees het Saul begin verskrik daar was nie meer rus vir hom gewees nie tot die dag van Saul se dood was daar nie meer rus vir hom gewees nie hy was so erg geweest dat hy vir Dawid vervolg het hy wou hom doodgemaak het. Soos ons opstandiges teen die woord van God, want tot dusver op hierdie punt gaan dit oor die woord van die Here om nie opstandig te wees teen die woord van God nie, want die volk het geweier om die weë van die Here te leer ken, toe sê hy ek sal nie dat hulle my rus ingaan nie. Want sou hulle die weë van die Here van harte geleer ken het en dis wat hy sê, hulle dwaal met hulle harte. Op 'n ander plek sê hy die vrees, God se vrees het 'n aangeleerde mense gebod gewort haleluja hulle dien my nie van harte nie hulle het my nie lief van harte nie Kom ons lees vers 12 dis die kernvers Sorg daarvoor broeders nou sê hy sorg hoe sorg ons hiervoor wat het Jesus se disippels gesê Waak en bid dat julle nie in versoeking kom nie nê nee. Waak en bid dat julle nie God versoek en God beproef nie dit is die einde van daai een woordjie wat die Here vir hulle gesê het Sorg daarvoor broeders dat daar nie miskien in een van julle 'n bose en ongelowige hart is deurdat hy van die lewende God afvallig word nie Maar vermaan mekaar elke dag solank as wat dit vandag genoem word sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie Wat sê vers 12 As jy afvallig raak Dan kom hierdie bose hart na vore. En hier praat hy met kinders van die Here, broeders, pas op dat daar nie in julle 'n bose hart is nie. Koning Saul was gesalf. Hy was die gesalfde koning. Israel was die uitverkore volk van God. Hy was die gesalfde koning van die uitverkore volk van God. So hy was 'n gesalfde uitverkorene van God gewees en 'n bose gees het hom beetgeneem. Waarom? omdat hy herhaaldelik opstandig was teen die woord van die Here En dis die vermaning en die Here sê as ons nie sy wee leer ken nie. Dis die voorbeeld wat hy vir ons afhaal. In 1 Korintië 10 of 2 Korintië 10 praat die woord van die Here en hy sê vir ons, hierdie dinge is vir ons opgeteken as voorbeelde. So ons moet leer uit hierdie voorbeeld wat aangehaal word van Israel hoe God hulle op die uiteinde van die dag verwerp het en so ook versuil. As ons afvallig raak en dan kan ons baie praat oor afval. Afval van die waarheid. Dit beteken nie, jy is nou 'n Satananbidder of 'n persoon wat in die ou kult betrokke is nie. Afvallig van die waarheid. Wie het jy het betower om die waarheid gehoorsaam te wees? Ag ongehoorsaam te wees. Dit gaan oor 'n afval van die waarheid. As ons nie die weë van die Here wil ken nie, wat sê Psalm 119 vers 160, die hele inhoud van u woord is die waarheid, nie net sekere gedeeltes nie. En hier lê ons probleem in die Christelike kerk. Omdat ons nie wil deel met hierdie bose natuur binne in ons nie, ons wil hom nie na God te bring nie. Die Here sê bring al jou sake na my toe. Al jou behoeftes, al jou begeertes, het jy al ooit besef jy het 'n behoefte na verlossing? Ons bid net as ons dink aan behoeftes, dink ons ook aan geld, kos, klere. Ons dink aan ons dink aan tydelike sake. Ek het 'n behoefte na verlossing. Ek het 'n behoefte na bevryding. Ek het 'n behoefte dat die Here my sal help om hierdie geaardheid te oorwin. Ek wil hom soek dat ek hierdie geaardheid kan win. En as jy aktiewe poging aanwend, alval en struikel jy. Die Here Jesus sê party dra 30voudig vrug, ander 60 aan na 100. Dan met ten minste 'n vorm van vrug in jou lewe begin voortkom. Amen. Nou wat gebeur? In die Christelike kerk het al so afvallig raak. Mense sê die afval moet nog kom. Hy's al lank al hierso. Hulle fokus op een aspek van die woord van die Here en hulle glo hom so en hulle wek hulle gehoor so op dat hulle daai een aspek doen dat die res van die woord van die Here, die volle inhoud van die woord van die Here verwerp word. En dit gaan ook oor musiek. Nou wat gebeur is en ek is jammer om dit te sê. Woord van die Here sê en mense sê dit gaan nog gebeur. Dit het al klaar gebeur. Dit is al klaar besig om te gebeur. 2 Tessalonisense 2. Hy sal in die tempel van God sit en voorgee dat hy God is. Weet jy wat beteken het? Die gees van die Here is nie meer in die kerk nie. Koning Saul was nog die gesalfde koning van die uitverkore volk van God. En 'n bose gees het hom verskrik. Hy's oorgegee aan die bose Drie teselonense 3 sê praat af van doen moeite en gaan lees dit gerus weer deur. De sê, die Here sê hulle wat 'n liefde nie vir die waarheid het nie, God sal hulle in die krag van die dwaalwing oorgee om die leuen te glo. Daar's 'n leuengees in die kerk en wat gebeur nou? Maak maar seker met. Motiverings, preke van die een Sondag, die een preek na die ander preek. Vol goed, nie een musiek na die ander sê ek. hoekom dink jy is laat deesdae 'n uur tot 'n uur 'n half musiek in 'n kerk en net 20 minute se preek. Die bose gees is daar. Nou moet ons musiek gebruik het om hom weg te hou. Weet jy wat? Hulle weet hoe meer emosie te streel. Vir 'n week wyk die bose gees. En soos uit die week klaar raak, begin jy o oh, wat gaan nou aan? Sjoe, dinge raak te veel. Ek moet nie Sondag by die kerk uitkom. Maar nou raak dit so erg, weet jy wat gebeur nou? een preek, maar die ander preek, maar die ander preek. Ons sit musiek aan. Ons die musiek blaar en as jy mooi gaan luister, en ek het dit die week gesê, as jy mooi na die musiek gaan luister. Hoeveel van hy musiek se woorde is volgens die ingeskrywe woord van God? Hoeveel van hy musiek is die waarheid? Die maklikste kondisionering om die mens afvallig te maak en agter 'n sekere denkpatroon aan te gaan gee van musiek. Daai musiek herhaal en herhaal en natteral sy weet sien sy mee gesleep met die leen soos musiek jou primêre ding is in jou lewe om jou geestelik op te wek dan moet jy sê my God dat ek my bekeer amen die verskil tussen koning saul en ons ons bly 'n kans kry tot die dag wat ons ons kop neer lê en ons moenie daai kans misbruik nie maar die groot gevaar ons ek in dit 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 skit in my skoene. Dit dink my God, U kan al reeds op aarde mense oorgie aan die leuen om die leuen te glo. Dis al klaar besig om te gebeur. Dis iets wat gaan gebeur nie. As jy mooi gaan luister na die musiek in kerk, dit is 'n chanting oor en oor en oor die af wat sy oor besny, as jy wil vlug as jy moet luister. En weet jy wat, al daai mense met daai musikante deër aan kerke. Hy word betaal om daar te speel. Nie net om die Here dien nie. Ek wil nie eens groepe uitsonder hierdie groot heel song tipe groepe na ons nie. Hy word betaal, dink jy daai ouens sing vir the love of God? Hulle sing vir the love of money. Dis hoekom hy daar is. As hy paycheck nie reg is nie, dan los hy. En dis nie 'n ding wat in die groot kerk in plaas vind nie. Jou plaaslike Pinksterkerk se musikante word betaal om daar te sing. Glo my. As 'n ander kerk hom 'n beter pos aanbied, beter salarisse, dan gaan hy vat sy kitaar en hy gaan soontoe. Dis wat gebeur. Dan wonder ons wat se kerk is reg. My God, help ons. Musiek en motiveringspreke. En weet jy wat, party van ons se boesere is so erg. Ons moet soos 10 preke dag luister van motivering net om ons aan die gang te hou en musiek dag en nag te speel net om jou emosie aan die gang te hou. Ek kry ook baie swaar daar. Baie neerslagtige dae, maar weet jy wat doen ek? Ek gaan na die Here toe. Want ek weet my God is my verlossing nie om om 'n tafel te hardloop in my sitkamer en te skree tot die mure van Jerigo val nie. Ons gaan roep en gaan smeek, 'n vlaggie beïndruk niemand nie. Satan het geen benul van 'n vlaggie nie. Jy weet nie wat se vlaggie hieralof dit nou pinke, pers, geel of oranje en is nie. Dit maak nie saak nie. Ek kan 'n swart, pink, pers, geel, oranje strokie in jou huis gaan hang. Dit maak nie saak nie, dit gaan nie die duiwel uithou nie, want die boosheid is in ons hart. Amen. En as ons is van die boosheid in ons hart verontsla raak nie. Hierdie bose natuur in ons verskrik ons. En as ons nie wil gaan verneder en gaan bely nie, dan soek ons musiek, ons soek motivering, ons soek hulp oral behalwe by die woord van die Here. En ek wil gou vir jou 'n vers lees in Megadrie vers 5. Ek het hierdie naweek gedoen. Ek gaan dit vir jou weer lees. Megadrie vers 5. So sê die Here aangaande die profete wat my volk verlei. Wat as hulle maar iets het om met hulle tande te byt, vrede verkondig. Die Here sê: "Plaas hulle op iets byt voordat hulle vrede verkondig. Maar teen hom wat niks in hulle mond steek nie, verklaar hulle 'n heilige oorlog." Da's 'n groter oorlog in die kerk. Wat is 'n heilige oorlog? Die Here Jesus sê vir hulle, hulle sal julle geesel, hulle sal julle slaan. Wat is geesel met die tong? Nie net fisies nie, want nou die disippels het dit fisies ook beleef. Hulle sal julle slaan met die tong. En hulle sal dink hulle doen God te guns. Hulle is julle ban uit die kerk uit. Hoeveel is geban uit die kerkheid? Gaan preek die waarheid, dit gaag jou uit. Gaan staan op 'n platform en preek die waarheid. As God se genade wees is jy lewendig gaan uit. Ons is heilige oorlog. Mense, dit is nie speletjies waarvan ek vanaand praat nie. Dis 'n heilige oorlog. Ons besef nie as hierdie gemeente wat ons in die hande het nie. Dan vat ons die Bybelskool ook in ons verag om. Ons minag dit wat die Here vir ons gratis in ons skoot gee. Of ons gebruik dit om onsself mee te verryk in plaas om te gaan verneder. Vers 6 Daarom sal dit nag word vir julle sonder 'n gesig en duister vir julle sonder waarse herrei. Ja, die son sal oor die profete ondergaan en die dag oor hulle verduister word. Is jy maar prediker, ek gaan nie om dit waarse herrei, die kerk gaan nie om dit waarse herrei nie. Lees saam met my verder. Dan het dit se vir ons as voorbeelde opgeteken sodat ek en jy iets kan verstaan van die toestand waar ons nou in leef. En die sieners sal beskaam staan. Die sieners in die Bybelse tyd was op profete genoem gewees. En die waarsêr sal bloos en hulle almal sal bes, sal die baard bedek omdat daar geen antwoord van God kom nie. Ek daarinteen is vol krag met die gees van die Here en reg en heldemoed om aan Jakob sy oortredinge te verkondig en aan Israel sy sonde. Hoe maklik word daai gedeelte aangaal. Jy wat swak is, dat jy sê is hy is 'n held. Is hy held ga verkondig aanhou sy sonde? En hierin is 14 geleer, lees dit gerus deur. Hy sê as iemand inkom met die geheime van sy hart geopenbaar word, met ander woorde as sy sonde moet in die vergadering geopenbaar word, dan sal dan sal die volk weet dat God is in hulle midde. Wat jy wat swak is, sê ek is held. Ek het hy 'n liedjie gesing. Ek kan vir julle sê daai liedjie het ek gesing nê. Dat ek gevoel het ek is Goliat, Goliat is my baba. gesie held gaan verkondig iemand anders hulle sonde gaan helpe aanhou reg dis held Vers 9 Hoor tog dit hoofde van die huis van Jakob en owerstes van die huis van Israel julle wat van die reg afskeet en wat reg wat, wat reg is verdraai en hier kom hy julle wat Sion bou met bloed en Jerusalem met onreg Vers 11 sê hoofde spreek vonne se uit vir 'n geskenk. Is dit nie so nie? Knoop jy vriendskapsbande nie vir evangelie aan ter wille van 'n geskenk, ter wille van die finansiële en die tydelike voordeel wat jy uit iemand uit kry? En sy priesters gee onderrig vir loon. As jy nie se geld gee nie, kry jy nie, nie onderrig nie. Nou ek het weer een ding sê. Ek wil nou niemand sê Dit ernstige hele sake uitlap nie, maar as ek en my vrou moet lewe van die paar wat die Bybelskool kan betaal, kan ek vir jou sê, moet ons maar straat toe gaan, ons moet gaan boemelaar word. God voorsien op ander maniere. Is okay. En sy profete is waarsers vir geld. Ek preek die evangelie nie vir geld nie, ek preek dit omdat dit die waarheid is. Amen. Prys die Here, my kinders kan saam met ons getuig was baie tydelike skarelems gelei terwyl hulle van die evangelie. Ek wil nie daarop ingaan nie. Ek wil dit net vir u getuig. Moenie my jammer kry nie. God het my lankal daardeur gesand. Prys die Here. Ons moet terself jammer kry. Dis wat die Here Jesus sê, vroue, is heil oor julle self. Nogtans steen hulle op die Here en sê, "Is die Here nie in ons midde nie? Geen onheil sal ons wedervaar nie." Is dit nie presies wat besig is om te gebeur nie? Die profete as jy dinge preek, nou kan ons na Jeremia toe gaan, Jesegiel toe gaan. Ek wil nie al daai skrifte vanaand doen nie. Wat die Here sê, wanneer jyle gedagtes uit jou eie hart uitpreek, versinsels uit jou eie hart, mos die maklikste ding is om te sê jy moet lewe oor jouself preek. Jy moet vir jouself profeteer, profeteer oor daai beersie man. Profeteer oor daai siekte. Dit is waar sery, waar sery is duiwels. As jy gesond wil word, gaan vra die Here en bly hom smeek. As jy nie gesond wil maak nie, sê Here, dan as ek soos laasere is die bedelaar wat gaan sterf, om my siel moet gered word. Is die Here nie in ons midde nie? Elke kerk gaan naartekeer hoe God in hulle midde is. Geen ondervaling sal ons weer ervaar nie. Nee, hysoor, geen probleme nie. Moeilikheid is nie by ons nie. As dit waar is, Here, Anna Karel het eendag so mooi gestel tot iemand met haar gepraat het nou sowyseke 2, 3 jaar terug en die evangelie. Toe praat hulle oor baie dinge met haar sê sy weet jy wat al wat ek vir jou kan sê as 'n maklike evangelie en as 'n harde evangelie. Kies pad, jy pat hierdie maklike evangelie doen of wil jy die regte die harde evangelie doen? Here Jesus gesê stry hard om in te gaan in die nou poort. Dis nie maklik nie. As dit maklik was om die Here te dien, het almal die Here gedien. Hierdie sê baie sal soek van land na land van see tot see. Hoe soek ons nie van land na land tot see na see nie? Sê jy my prediker, maar ek was nog nooit uit Suid-Afrika nie. Hoeveel oorseese predikers het jy al na nou geluister op die internet of op die TV? Van land na land en see na see. Waar is nog 'n prediker wat my kan motiveer? Gister het heel toevallig mense sê ons baie dinge na ons groepe toe maar ek ek het hom so gestel dat ek hom eers moet goedkeur voordat ek hom kan deersit. Net te sê iemand gister weer 'n post wat hulle op ons groep wil set. Nou ek kyk toe wie's die persoon. Nog nooit van my lewe van hom gehoor nie. Hy's in Suid-Afrika. Ek neem aan hy's in Rustenburg of iets. Ek kan nie ondou nie. Hy noem homself prophetic prophetic evangelist something. Groot titel, groot naam. En weet jy wat het my geskok? Daar's baie dinge wat hy gesê het natuurlik het 'n profetiese woord in die Ou Testament aangehaal en gesê dit is nog nie 'n vervulling nie en dit moet nou eendag aan vervulling kom. Wat hy het lees, toe dink ek Here daai ek toe dink ek dadelik aan 4 5 verse in die Nuwe Testament waar 'n klaan vervulling is. Maar dit word so gepreek dat die gehoor dink, "Wow, fantasties, dit moet nog so gebeur." En op die einde van die dag en hy gaan aan in 'n hamer op tale, jy moet nou net tale praat, tale praat en die en daai ding. En hy sê dat hy nou klaas met die 1 die die spesifieke ding wat na my toe gedeel was. Toe hy nou heeltemal klaar is met sy deel, hy het so uur gepraat. Ek het nou natuurlik nie die uur deurgeluister nie, ek het hom so geskiep. En op die hy heel einde toe sê hy: "Hoor jy, ek is nou klaar. Ek weet nie wat gaan ek nou vanmiddag doen nie. Is daar iemand wat vir my 'n goeie movie of iets op Showmax kan vir goeie reeks kan aanbeveel? Want as ek terwyl ek movies kyk kan ek mos daal praat." En dit wat ek vir jou sê is nie ongewoon nie. Hierdie mense het 10 duisende volgelinge. Dis maar 'n pastoor of 'n prediker in Suid-Afrika. Ek het nog nooit van hom gehoor nie. Daar's dis wat die Here sê, daar is menigtes. Maar wie aan wie leen ons ons oor uit? As ons oor werklik vir haar beslei. Aan hoeveel van hierdie blaaie en hierdie dinge behoort ons het ons al gaan like en gaan klik op 'n stadium. Jare praat met ons baie ernstig. En het ons die go to, die default soos hulle in Engels sê, dan sit ek maar my musiek aan. Sit Facebook af, hierdie ou preek net oor sonde, sit hom af, sit my musiek aan. Dat hierdie bose gees net weer 'n bietjie vir 'n oomblik hierdie bose geaardheid kan wyk, dat ek weer kan beter voel oor myself. Kind van God, ek wil jou aanmoedig. Ek wil bemoedig. Die woord van die Here sê die son sal ondergaan oor die profete. Hulle dag sal verduister word. En ons is daar. Ons is daar soos in die tyd van Samuel waar die Here sê die, ges, die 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 gesigte is min. Die woord van die Here is min. Baie valse profete waar sê hy, soos wat die Here in Jeremia en Mica en Isegiel sê, waar sê hy is legio. In die naam van Jesus Christus. Ja, prys die Here baie dankie dat jy vir my geluister het. Ek hoop u kan begin nigter dink rondom musiek ook en in in die eie geestelike lewe ook dinge kan verstaan waarom ons baie keer vasgevang is en wanneer ons na musiek en goed luister, is ons vir 'n oomblik beter. En as iemand na oor praat, raak ek soms opstandig en die tipe van dink. Gaan gaan in jou binnekamer. God het jou nie verwerp nie. God het jou nie weggegooi nie. Ehm um, die Here sê vir die een gemeente in in, in Asie Die wie ek liefhet, tigtig ek, ek bestraf en ek tigtig hulle. So dit vanaand vir jou bestrawings en 'n tigtiging sê Here, as sê die Here, wees ywerig en bekeer jou. Ja. Kom ons wees ywerig as gemeente, as kinders van die Here wat die waarheid ken. Kom ons bekeer ons, kom ons neem die voorte, kom ons staan vas, kom ons breek deur. En dan gaan afsluit met 'n gebed. Vader, ek wil vir U baie dankie sê vir al U liefde, vir al U genade, vir al U barmhartigheid. Dankie vir die heerlikheid van U heilige woord, vir die krag en die majesteit van U. Vader breek in ons hart deur, breek in ons binneste deur. Maak U naam groot Vader, dat ons werklik waar 'n nugterheid jare U jy kan dien in gees en waarheid. Ek dank en ek loof en ek prys U in Jesus se magtige naam. Amen. Wasai baie dankie dat jy ingeskakel het. Seën vir jou verder.